Complimentary breakfast. Jacaranda FM. Marchant de Lange, hier moet jy lekker stadig. Alright, ja, hulle sê hierheen moet jy maar laat loop. Hulle sê gee hom maar lekker een van daai bekendes van jou. Hier haat jou vir hierdie. Ek haat jou vir hierdie. Okay, hier kom hy. Ja, that's gone. Hier staring was vinnig. Marchant, jy het gegaan 125 km per uur met daai laaste bal van jou. Korrek. Maar ons almal weet jy kan vinniger gaan as dit, Marchant de Lange. Okay. Ek wil jy moet vinniger gaan as dit en miskien 'n bouncer op die lyf. Kyk, maak so. Rian. Yo, okay, that was quick. Hy het my net so skrams gevat. Maar hy's klaar op pad terug vir die volgende aanloop. Ek is jammer, ek moet sê ek het uit die pad uit gespring van daai ene. Marchant, hier kom hy vir die volgende een. Hier kom hy vir die moet hy hy is klaar te laat. Hy is. Hy was so laat op my rug gewees. Luister, ek dink daai bal was dalk te stadig. Okay. Alraai. Moet hom nie nou probeer tref nie, maar jy weet, kyk of hy ten minste kan nader wees. Of hy kolf kan bykry. Alraai. Ek hoop hy weet ek kan hom oor. Hier kom hy dan nou. Ja, that is gone. Okay, Marchant, van 5 af, ons gaan aftel na 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Jassie, daar ding was teen my kop gewees. Eino. Your complimentary breakfast. Jacaranda FM.